sit. En hierdie is 'n liekna wat er so in hierdie dorp gesny word. So hulle word nie ver af gery nie, hulle word goed gedroog en dit werk perfek vir hierdie klimaat. Moenie weggaan nie. Doen dit self met Rian is nou terug. Jy kyk nou Doen dit self met Rian. Nou 'n wendjie wat ek vir julle wil gee is as mens hierdie dekplanke opsit en jy by hierdie gleefies almal hierso met dieselfde het. Ek saag sommer stukkies hardboard gewoonlik, maar nou 'n lekker plan dus hier ook het is om 'n gewone 6-duim spyker te kry. En jy vat hierdie 6-duim spyker en jy druk hom met hier tussenin. En dan weet jy, hulle is presies dieselfde wydte die hele tyd en die koppie maak wat nie deurval nie. So kry jy 'n paar 6-duim spykers as jy dek doen, dan druk jy hulle net so in en dan gaan ons maar net aan om hulle gou-gou hier so verder vas te skroef. Goed, ons het nou die res van die reëling klaar gebou. Die binnekant van die reëling, die agterkant gaan ons nou klaar maak. En hierdie is die breedte van elke plank. So ek kry die middel hier. Ek begin van die middel af en ek merk hom uit. Die breedte van die plankie wat afgaan, dan die spasiering, dan weer die breedte tot dit klaar is en dan weer van die senter af die kant toe met elkeen van hierdie. En dan gaan ons nou begin om hierdie uprights hier so op te sit. Nou die dekkie bo amper heeltemal klaar is, ons is besig om die trapkonstruksie te doen. Nou julle kan sien hierso is 'n heel eenvoudige konstruksie, al lyk dit so verskriklik moeilik. Maar die belangrikste gedeelte van 'n trap is jou aantrede en jou optrede hierso. Nou jou aantrede van daar tot daar is gewoonlik so 275 tot so 280. En dan jou optrede van jou dek af tot by die boonstene is so tussen 150 160. En dis die beste een om te gebruik want dan hak jy jou voete nie vas nie en jy klim ook maklike trap op en af. So dit eers opsaag, mekaar vasskroef en dan gaan ons maar mekaar sit. Ons nou klaar die trappe se installasie klaar gebou. Ek gaan nog eers hierdie balustrade opsit wat van daar af afkom tot hierso. Maar soos julle kan sien, het die sonnetjie nou uitgekom en Spikes is besig om te steek. So beskerm maar daai koppie vir jou, die son nie doodbrand nie. Hulle sê dis nie grappies om hierdie son te werk nie. So as jy op 'n warm plekkie bly, soos wat ons nou hierso is,